Vraag 4.1 gaan oor hyperboliese funksie. Nou vir daai is die HX is die algemene vorm van 'n hyperbool. Nou die Q op daardie plek is die horisontale asymptoot. En P is die vertikale asymptoot, maar dis teenoorgestelde teken. So vertikale asymptoot teken is teenoorgesteld. Nou is die eerste vraag, skryf die waardes van P en Q neer. Hulle sê die asymptoot is sny by 1, 2, so daai punt se koördinaat is 1, 2. Die vertikale asymptoot is by 1, wat beteken P, wat die vertikale asymptoot is, teenoorgestelde teken, P se waarde gaan minus 1 in die vergelyking wees. En Q se waarde is die horisontale asymptoot en die y-koördinaat van die snypunt is 2, so Q is gelyk aan 2. 2 punte, vlak 1 vraagie vir daai 2. Dan bereken die koördinate van die x-afsnit van H. Nou die x-afsnit is daar so, en by daai punt weet ons dat y is gelyk aan 0. So ons kan in die vergelyking, lyk nou so, nadat ons aan hom verander het. Y is gelyk aan 1 op x minus 1 plus 2. Of dit is dan hx. Die koördinate van die x-as afsnit, by die x-as afsnit is y gelyk aan 0. So ons kan 0 daar gaan instel, 1 op x minus 1 plus 2. En as ons vermenigvuldig met die mol daar onder die grond, 0 mal iets is 0, daai vermenigvuldig met x min 1 is x, of 1, en 2 vermenigvuldig met x min 1, as ons dit dan vereenvoudig, dan is 2x minus 2 plus 1 gelyk aan 0, wat beteken x is gelyk aan 1/2, so die koördinate van die x-as afsnit is 1/2 en 0. Twee punte ook vir daai, 'n punt vir die 0 wat daar ingestel is, en 'n punt vir die afsnit in koördinaatvorm. Die derde vraag sê, skryf die x-koördinaat van die x-afsnit van g neer as gx 'n nuwe funksie is waar die vorige funksie en dan staan daar x plus 3. Nou as daai plus 3 in hakkies is, beteken dit die hele funksie skuif 3, maar teenoorgestelde teken, dis die p-faktor. So hy skuif 3 na links toe. As daar plus 3 staan, dan sit 3 na die minuskant toe. So die x-koördinaat van die afsnit, nou daai x-koördinaat het ons nou net bepaal, was 1/2 gewees. So die nuwe x-koördinaat, dit was 1/2 en hy skuif dan 3 links, so daai x se waarde is dan minus 5 op 2, of jy kan ook skryf minus 2.5. Ook 2 punte vir daai, 1 vir die aksie van minus 3 en 1 vir die afsnit. Vraag 4.1.4 sê die vergelyking van die simmetrie as is x plus t. Nou wat hulle daar sê en nie regtig sê nie, is dat die gradiënt is gelyk aan 1. So hulle praat van die positiewe simmetrie as. En ons sê net weer, daai snypunt van die asymptote se koördinate is 1 en 2. En daai een wat daar so staan, sê hierdie simmetrie as het 'n positiewe gradiënt en hy gaan deur die snypunt van daai asse. So nou kan ons sê, in die algemene vorm van 'n reguitlyn, y is mx plus c, en nou stel ons hierdie punt se koördinate in, y is 2, die gradiënt is 1, x is 1, kry vir c, c is dan 1, so c is die afsnit, die y as afsnit, en dan is t gelyk aan 1.
ook 2 punte vir daai ene, 1 vir die substitusie van die koördinate en 1 vir t wat opgelos is. Vraag 4.1.5 sê, bepaal die waardes van x waarvoor min 2 kleiner gelijk is dan 1 op x min 1. Nou kom ons kyk net weer, hoe lyk hx? Hx was 1 op x minus 1 plus 2. So ons sien dat het amper lyk soos dit wat hulle daar gegee het. Die 2 is net aan die ander kant. So as ons net die 2 oorvat soen toe, dan bly daar niks aan hierdie kant oor nie. So 1 op x minus 1 plus 2 is dan groter en gelijk aan 0. Want ek het dit nou van die ander kant af gelees. So hierdie kant is groter en gelijk aan 0. So daai is die funksie van hx. So wat hulle eintlik vra is die waardes van x waarvoor hierdie funksie se y waardes. Dit is waar die y-waardes van die funksie groter en gelijk is aan 0. Nou kom ons kyk waar die y-waardes groter en gelijk aan 0 is. Daar is die y-waardes groter as 0 en gelijk aan 0. En daar is die y-waardes allemaal groter as 0. So vir al die waardes en hierdie puntse koördinate het ons nou al bepaal is 'n half. So alles wat ek nou blauw gemerk het, is dit die x-waardes waarvoor ons moet skryf. So jy kan sê die x-waardes is kleiner en gelijk aan 'n half, of die x-waardes is groter as 1. Nie gelijk aan 1 nie, want 1 is die vertikale asymptoot daar. 'N ander manier om dit te skryf is dat x is 'n element van min oneindig tot by 'n half ingesluit, of x is 'n element van 1 uitgesluit tot by oneindig uitgesluit.